President Ramaphosa verdedig sy besluit vir 'n ramptoestand om die land se energiekrisis te hanteer. Die EFF bestorm die Tshwane raadskantore in Pretoria en verjaag burgemeesterskomiteelede en die personeelhoof, terwyl die DA soek na 'n geskikte burgemeesterskandidaat. En die afslaer SABC skat dat die oudste en volledigste Hebreëse Bybel ter wêreld sowat 900 miljoen rand kan haal by 'n veiling. Goeienaand en baie welkom. Goeienaand. President Ramaphosa het die parlement verseker dat die ramptoestand wat te midde van die kragkrisis aangekondig is, gebruik gaan word om beurtkrag beduidend in te perk deur die vermindering van bureaukratiese rompslomp. Hy het ook tydens sy reaksie op die debat oor die staatsrede die aanstelling van 'n nuwe minister van elektrisiteit verdedig. Some have suggested that the appointment of the minister will cause confusion and fragmentation, and that it might also result in turf wars amongst the ministers who deal with energy and Eskom. That is not the case. Die president sê die regering gaan nie sy nasionale plan van aksie vir die energiekrisis verander nie en dat die minister van Finansies, Enoch Godongwana, in volgende week se begrotingsrede meer duidelikheid sal gee oor die inperking van beurtkrag. Yes, I am sure. We do not need another plan. We need to accelerate the implementation of the plan that we have already put to the nation in July last year. We have already taken a number of important steps to reduce the severity and frequency of load shedding. Hy het ook gereageer op kritiek oor die aankondiging van 'n ramptoestand en die DA se dreigement om die hof te nader. We will ensure that environmental protections and technical standards are maintained and that procurement is undertaken, yes, with transparency and proper oversight. Ramaphosa het amptelik bevestig dat die adjunkpresident David Mabuza sy ampt gaan verlaat. DP, cheers. Hy sê ook hoewel Suid-Afrikaners veerkragtig is en hulle hoop nie beskaam nie, die land nie net op hoop kan bly voortbestaan nie. Dit is waar, achtbare Detroit, die Suid-Afrikaanse mense verdien beter as onvervulde en leë beloftes. It is the job of government to deliver basic services, to protect its citizens from harm, to create the conditions in which every person can thrive. Die president het gevra dat politieke partye gesamentlik oplossings vir die land se probleme behoort te vind, omdat dit nie alleenlik voor die ANC se deur gelaat kan word nie. Hy het ook sy beskermingsdiens bedank vir hulle optrede toe hy deur lede van die EFF bestorm is tydens die staatsrede. A journalist asked me over the weekend whether I was ever terrified or scared. I said no, I wasn't. And it was largely due to the fact that I have really good protectors, and I thank them. Die minister in die presidentsie, Mondli Gugubele, het ook die polisie optrede verdedig toe lede van die EFF die podium bestorm het tydens die president se staatsrede verlede week. Hy sê wetstoepassers is nie heldersiende nie, hulle kan blote toestand dophou en daarvolgens besluit oor optrede. Gugubele het die media toegespreek na gister se kabinetsitting. Imagine if they were allowed with the hope that they are peaceful and anything anticipated happened, a different story would be told. I think police opted to err on the side of caution. Gugubele sê in die proses om beurtkrag iets van die verlede te maak, mik die regering eers om die netwerk te stabiliseer op lae vlak beurtkrag. The immediate thing is to reduce them to a low level as we organize all means of opening energy into the grid. There's a possibility of ending it in a year if certain things do happen. So in other words, we are careful of saying on this date, but we are confident, not too long. Gugubele sê hoewel die land die stryd teen misdaad verloor, is daar wel ligpunte in misdaadbestryding. If you check recently, if you follow the stats,
The rates of arrest have increased in South Africa. A lot of kingpins are being what you call taken to jail. We hope that will sustain. Die premier van die Weskaap, Alan Winde, het ook 'n groot deel van sy provinsiale rede aan die energiekrisis gewy. Hy het 'n multimiljoen-rand projek aangekondig om beerkrag te beperk by instellings wat noodsaaklike dienste lewer. Winde sê hy die tesourie het hom meer as R1 miljard goedgekeur. This is proposed to cover initial expenditure to make sure that we keep government services running while load shedding is happening. To make sure that we secure extra diesel to look after our power plants. We don't want to have a power failure when one of our citizens are in an ICU or perhaps on an operating theatre, anywhere where essential services are being delivered to the citizens of this province. We also want to be able to help buffer schools from load shedding. Our children's education must come first. We will also be asking for funding to provide poorer households with what I call power packs. Oppositiepartye was egter nie beïndruk met Winde se toespraak nie. This is a speech about hope for the wealthy and the privileged. The poor people of this province and the rural people, they need access to land. There was nothing about that. Safety is affecting communities, and the Premier continues to make a party political issue out of this. 3% of agricultural land in this province is owned by African and coloured farmers. The fact that he says nothing about how to increase that doesn't give hope. We know the taxi violence he didn't address, with scholars now being infected to get to school. So that is a big problem that he didn't address. Because there's a lot of gangsters, they know there's a lot of drug dealers. I would like him to give us a plan how to resolve that. Vakbonde wat staatsdienswerkers verteenwoordig, sê hulle gaan Woensdag kennis gee dat hulle gaan staak. Die vakbonde sê hulle gaan tydens die minister van Finansies en ook Odongwana se begrotingsrede buite die Kaapstad Stadsaal en die tesourie in Pretoria betoog. Vakbonde geaffilieerd met Kusatu, SAFTU en SAPU sê hulle gaan nie deelneem aan nuwe samesprekings totdat uitstaande kwessies opgelos is nie. Werkers eis 'n 10% salarisverhoging. In the current financial year of 2022-2023, the employer still expects us to accept a pathetic 3% wage increase, yet this is a financial year in which the cost of living skyrocketed as the inflation hit a 13-year-old record of 7.8% in July last year and remained above 7%. On the 22nd, we will be demonstrating outside the City Hall in Cape Town, where the minister will be delivering the budget speech. There will be another demonstration in Pretoria outside the offices of the National Treasury. That is arranged, that is set. But in the different workplaces also, workers will be demonstrating in support of what is happening in Cape Town and in Pretoria. At the end of that day, at the end of those demonstrations, we're going to be sending a clear message to the minister that that's the beginning of a strike. We're serving a notice. Die Hooggeregshof in Pietermaritzburg het 5 van die sogenaamde Clevelands 8 tot lewenslange tronkstraf gevonnis. Die 8 mans is skuldig bevind aan 9 moorde wat tussen 2014 en 2016 by die Clevelands hostel eerder gepleeg is. Die beskuldigdes wat skuldig bevind is aan moord, het elk lewenslange vonnis gekry, terwyl die wat poging tot moord skuldig bevind is, 10 jaar tronkstraf opgelê is. Die 8 mans het inwoners van die hostel vermoor wat hulle beheer van die hostel bedreig het. Die dodetal in die busongeluk op die N1 naby Louis Trichardt in Limpopo het tot 22 gestyg nadat die liggaam van nog 'n man uit die rivier gehaal is. Die man is vermis sedert die ongeluk Maandag toe 'n bus teen 'n aankomende transitovoertuig gebots en in 'n rivier beland het. 'n Verbyganger het 'n lijk in die rivier sien dryf en die polisie ontbied. 10 mense is in 'n kritieke toestand en is saam met sowat 50 ander beseerders in die Makado, Elim en Siloam hospitale opgeneem. In Panama is minstens 39 mense dood toe 'n bus wat 66 immigrante vervoer het by 'n kraans afgestort het. 20 mense is in hospitale opgeneem waarvan sommiges ernstige beserings opgedoen het. Die bus was vanaf die Kolumbiese grens na Amerika onderweg.
Die busbestuurder het vermoedelik beheer oor die voertuig verloor op 'n gevaarlike stuk pad in die Darien-streek. Die slagoffers was van verskeie lande in Suid-Amerika afkomstig. In Korok in die ooste van Tajikistan het 'n dodetal van 'n reeks sneeustortings gestyg tot 15. Honderde gesinne het noodgedwonge hulle huise ontruim. Die gebied wat die ergste geraak word is naby aan Tajikistan se grens met Afghanistan en China. Paaie in die gebied is beskadig en alle internasionale vlugte is opgeskort. Die burgemeester van Korok het die dorp se 30.000 inwoners aangeraai om nie hul huise te verlaat nie weens swaar sneeu en reën. In Nieu-Seeland is 5 mense dood en 9000 ontwortel sedert die sikloon Gabrielle die land Sondag getref het. Sowat 3000 huishoudings word in skuilings gehuisves. Verskeie inwoners van Hawke's Bay moes hulle wonings ontruim en is per helikopter na veiligheid geneem. Dit is die kragtigste sikloon wat die land in dekades getref het en soek- en reddingspogings is verskerp vir mense wat nog vermis word. In Buffalo, New York is vonnisverrigtinge ontwrig nadat 'n familielid van 'n vermoorde slagoffer die beskuldigde bestorm het. Peyton Grandon het vroeër bekend dat hy verlede jaar 10 swart mense in 'n kruidenierswarewinkel doodgeskiet en 3 mense gewond het. Die skietvoorval was rasgemotiveerd. Gendron het op 15 aanklagte skuldig gepleit, waaronder terrorisme. Hy staar lewenslange tronkstraf sonder die opsie vir parol of die doodstraf in die gesig. Die afslaer SABC sê die oudste en volledigste Hebreëse Bybel ter wêreld word volgende week in Londen vertoon voordat dit in Mei opgeveil sal word. Die Bybel, bekend as die Codex Sassoon, is dateer lydens koolstofdatering uit die 9de of 10de eeue. SABC raam dat die geskrif tot $50 miljoen kan haal, oftewel meer as R900 miljoen. Indien die maksimum geraamde prys gehaal word, sal dit die hoogste prys nog wees vir 'n geskiedkundige dokument. Die huidige rekordprys is in 2021 opgestel vir die eerste afdruk van die Amerikaanse grondwet, wat verkoop is vir R783 miljoen. Ons gaan voort met die bulletin. Die Suid-Gautengse Hooggeregshof in Johannesburg het die beleerde Matlosana plaaslike munisipaliteit in Noordwes se aansoek verwerp om appel aan te teken teen 'n beslissing dat Eskom beslag kan lê op sy munisipale bankrekeninge. Die Matlosana munisipaliteit skuld Eskom meer as R800 miljoen. Die reuse skuld spruit uit die munisipaliteit se onvoldoende belastinginvordering. So ons sit met 'n 250 miljoen wat ons elke maand faktureer, maar ons kry net 120 miljoen in. En die Eskom in die midval saam is 120 miljoen. So dan is daar nie geld om die 60 miljoen salarisse te betaal nie. Daar is die 40 miljoen om die gekontrakteerde dienste te betaal nie. In gister se portefeuljekomitee was dit bevestig dat die munisipaliteit nie die volledige skuldinvorderingsbeleid toepas nie. Plaaslike sakeondernemings is van die slagoffers van die skulddebakel. Recently we got a message that says that we received wrong accounts. So how do business pay when they are not confident that whatever we are billed is definitely correct? Die provinsiale ANC sê daar moet onderskeid getref word tussen wanbetalers wat kan bekostig om te betaal en die wat nie kan nie. We have emphasized issues of indigent register to say who can afford in our communities, who cannot afford, so that we know we should not be cutting across each and everybody, even those who cannot afford. Eskom het intussen die hofuitspraak verwelkom. Die Matlosana munisipaliteit is een van die 20 Suid-Afrikaanse munisipaliteite wat Eskom die meeste skuld. Veiligheid is opgeskerp by die Tshwane raadskantore in Pretoria nadat EFF-lede die kantore van burgemeesterskomiteelede en die personeelhoof bestorm het. Die EFF sê die Tshwane burgemeesterskomitee het maandag om middernag ongeldig geraak toe die burgemeester Randall Williams die eerste keer bedank het. Die burgemeesterskomiteelid vir gemeenskapsveiligheid, Grandi Tennyson, is van die eerstes wat uit sy kantoor gedwing is. Die EFF-lede het ook probeer om die personeelhoof uit sy kantoor te dra. They have attempted to try and evict some of the MMCs, and there are political support staff like myself, and our terms are attached and our employment contracts are linked to the political incumbent. But in my case, and for many of the staff that work with me, our actual contracts are for the 3-month notice period.
Die EFF hou vol die komitee bestaan nie meer nie en dat 'n nuwe burgemeester en komiteelede moet oorneem. They are the ones who have caused this confusion by only entertaining the second letter together with the speaker. But he must admit that they have caused this confusion because they want to save the mayoral committee. Die ontgoocheldes het ook na die speaker se kantore opgeruk en regsredes versoek waarom die burgemeester se tweede bedankingsbrief goedgekeur is. Die tweede brief laat Williams toe om sy ampt teen 28 Februarie te ontruim. Die ANC het 'n spesiale raadsitting versoek. Within 14 days we want to go to council so that we are able to elect the new mayor. That's where we are. Die munisipale werkersvakbond SAMWU is besorg oor werkers se veiligheid. It's work as usual. The only thing that we need is the stability. The politicians are the cause of the problems, and this problem may have a spillage in administration. What we are saying as workers, work continues and we must discharge our responsibility. Die speaker verkeer onder druk om dringend 'n spesiale raadsitting te belê vir die verkiesing van 'n nuwe burgemeester. Intussen het die DA-leier in Gauteng, Solims Manga, gesê hulle is besig met onderhoude vir 'n nuwe burgemeester vir die Tshwane Metro. Msimanga sê daar is 8 kandidaate wat vir die ampt oorweeg word, maar het berigte ontken dat die DA-parlementslid Silje Brink reeds die voorkeurkandidaat is. Ons kyk nou na 'n kort oorsig van die markaanwysers vandag. Die rande teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag merkbaar verswak teen die vernaamste geldeenhede. Die plaaslike eenheid het bykans 1% van sy waarde verloor teen 'n sterker Amerikaanse dollar. Die JSE se indeks van alle aandele het verstewig, hoofsaaklik te danke aan hulpbron, tegnologie en nywerheidsaandele. Die pryse van goud en platinum het verder gedaal teen die sluiting van die JSE en Brent-olie se prys was effens laer. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart meestal gedaal. Witmielies kos R4.399 per ton, wat R48 meer is. Koring se prys is R6.969, oftewel R21 per ton laer. Sonneblom kos R35 minder op R10.772 per ton. Die prys van soja is R9.750, wat R35 laer is. Goeienaand en baie welkom by vandag se weersentrum. Vir vanaand verwag ons reën in die sentrale en die suidelike en die oostelike helfte van Suid-Afrika. Dit sal bewolk wees oor 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap, sowel as die noordelike gedeeltes van die Wes-Kaap, ligte reën allangs die kuslyn van die land. Môre gaan die reën steeds voortduur, veral in die sentrale en oostelike helfte van die land. Baie swaar reën tussen Noordwes en die Ooskus, weer eens ligte wind wat waai langs die kuslyn van die land en dan ook 'n oggendmiskolle langs die Weskus en in die binneland en dan sal dit ook bewolk wees oor 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap. Vir vanaand is daar waarskuwings uitgereik, baie swaar reën wat in die oostelike gedeeltes van Suid-Afrika kan voorkom en dan ook ewige donderbuie in die Noord-Kaap en dit is in die noordoostelike gedeeltes van die Noord-Kaap. 'n Vlak 5 waarskuwing vir baie swaar reën vir die gedeeltes in oranje. Môre is steeds waarskuwings. Dit is vir swaar reën in die noordoostelike gedeeltes van die land, brandgevaar in die Noord-Kaap en dan 'n vlak 5 waarskuwing vir baie swaar reën langs die kuslyn van die Oos-Kaap. En nou kyk ons na die temperature. In Gauteng matige temperature wat ons daar sien. Pretoria se maksimum 26, Bronkhorstspruit 27 en Vereniging begin die dag by 15, later 23 is die maksimum. Nou in Limpopo en daar in Mosina 28, Palabora se maksimum is 32, Bella oornag 20 en later 31 grade Celsius. In Mpumalanga se maksimum is 21, Standerton oornag 15, later 21 en dan het ons volgende provinsie en dit is in KwaZulu-Natal ook matige temperature wat ons daar gaan sien en ons kyk ook na Durban en dit sal langs die kuslyn 26 wees, Kokstad oornag 13, later 20 grade en dan ook in Ulundi 25 wat die maksimum daar sal wees. In die Oos-Kaap
Bega 23 se maksimum is 22 en wyd verspreide donderbuie in 'n groot gedeelte van hierdie provinsie in die sentrale en in die westelike gedeelte van die provinsie. Nou in die Wes-Kaap waar dit baie nat sal wees, veral in die sentrale en suidelike gedeeltes van die provinsie, sonnig in Hermanus 22 en nou in die Noord-Kaap waar brandgevaar moontlik is, veral in die noorde 35 in Appington, Sutherland oornag 13 later 22 en meer in die binneland in die Vrystaat waar dit baie nat sal wees, Bethlehem se maksimum is 19 en dan in Noordwes ons laaste provinsie in die weervoorspelling en dit is ook matige temperature wat ons daar gaan sien. Lichtenburg 24 te Hong 30 en dan Potchefstroom se maksimum is 24. Dis al van my, goeienaand.